Yes, boys and girls. Lieflike dag hier op Southport. Sê, hier 'n paar vakansiegangers. Mense wat die son en die see geniet. So. Ah. Kyk hoe mooi is die golwe. Ja, heilige Sondag vandag. Hoor, is 'n vakansiedag. Julle manne is seker bly. Almal is seker bly oor die vakansiedag. Ja. Iemand het alweer vir Trompie Traaitjie sy gat gesien. Die man is maak die manne kwaad, lyk dit my. En nou Ramaphosa, daar die Franse gesê, nee, ons gaan julle nie geld leen om te steel van Joburg en al die stede se reg maak nie. Die Franse het gesê, nee, dankie. Ons wil nie vir julle geld leen nie. Wonderlik, ek is so fokke bly. Hulle het wakker geword, daai manne. Hierdie fokkers wil net steel. Dis al wat hulle wil doen. So daai leningetjie is afgekeur. Ja, nou moet hulle regmaak, want nou moet hulle die geldjies wat hulle gesteel het gebruik. As hulle nog stemme soek, jy weet, dit is wat ek sê. Gebruik daai geldjies wat julle gesteel het by die staatskas uit en dan kry dit om die stemme te werk. Moenie ander ou se geld erin gebruik. Fokkers. Maar nou ja, lekker dagie by die see, lekker dagie by die see. Geniet julle vakansiedag, hore. Ons hore klink nie lekker weer nie, klink na 45 knope, die wind. So ons gaan dalk nie op die strand wees nie.